Goedenavond vrienden, familie, allemaal wat mij kent. Ik wil net graag komen in de naam van Jezus Christus, ons Vader, ons Heere. Wil ik net graag vanavond een beetje kom gesels met julle en julle vraag om een oomblik te neem, te gaan sit en die Heere te dank voor dit wat ons in hierdie lewe het. Ons is gevoorreg om een warm bed, een dak en een werk te hê. Daar is mense daar buiten wat niks in hierdie lewe het nie. Daar is mense wat elke dag die harde pad daar stap. En ek wil vir elkeen van julle vra om op julle knie te gaan en vir Here te dank vir dit wat hy julle gegee het. Nie allemaal is so bevoorreg om een warm bed of een dak oor hulle kop en een ordentlike werk te hê nie. Daar is mense daar buiten wat regtig sukkel. En mense is te selfsugtig om ander te help. Hulle wil altyd beter wees as ander mense. En dit is nie wat die Here wil hê nie. Hy wil nie hê jy moet dink jy is beter as iemand anders dan nie. Hy wil nie hê jy moet vir ander sê jy het geld toe jy worry nie oor jou medemensie. God wil hê ons moet mekaar help en mekaar bystaan deur dik en dun. Niemand van ons is perfect nie. Die Here het elkeen van ons geskape net soos ons is. En hy weet precies wat in elkeen van ons aangaan. Of jy nou 'n biljoenmiljonair is, of jy nou in die grootste huis bly in Suid-Afrika, die Here worry nie daaroor nie. Die Here ken jou. Die Here weet hoekom hy jou op die pad gesit het. Wees 'n bietjie genade vir ander mense en help waar jy kan help. Elke cent help vir iemand wat nie vanaand 'n broodjie op sy tafel het nie. Elke cent help vir die wat nie 'n warm bed het vanaand nie. Dit gaan niemand doodmaak om 'n 10 rand of 'n 20 rand uit te haal en vir 'n ou te gee wat regtig waar honger is nie. Jy kry die wat die geld vat en het gebruik vir ander dinge. Maar daar is ouens daar buiten wat regtig honger is, wat hy 10 rand of hy 20 randjies nodig het vir 'n brood of 'n melk of iets. Mense, niemand van ons kan sê ons is perfect nie. Almal het foute in die lewe, almal het foute gemaak en almal gaan nog foute maak. Moenie selfsugtig wees en mense wegjaag van jou huis af wat regtig waar honger is nie. Want glo my, dit kan met jou ook gebeur. Jy kan nou alles hê wat jy het in die lewe. Jy kan dit net so verloor. Net 'n oogknip en is weg. Die Here het ons almal geskape. Ons almal gaan na dieselfde plek toe. Ons almal dien een God. En ons God wil hê jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hanteer 'n ander mens asof dit jou eie broer is, asof jou eie suster is. Ja, soms maak mense mekaar kwaad, dan sê hulle goed wat hulle nie moet sê nie. As jy vandag iemand het waarvoor jy kwaad is, waarvoor jy haat, doe my 'n guns, gaan vergewe hom, want dit is wat God van jou verwag en van elkeen van ons verwag. Hy wil hê ons moet kan vergewe en dit in die verlede sit. Die verlede is die verlede. Een mens moet nie die verlede opbring nie. So vergewe die ou of die vrou of jou beste vriend of wie dit ook al is.
Toen my gins, ga naar sy huis toe, vat sy hand en sê vir hom, broer, ek vergewe jou. Jou lewe sal verander sodra jy kan vergewe. Mens moet nie kwaad bly vir die rest van jou lewe nie. Ons God is groot en hy kyk na ons. Moet nie dink God gooi jou weg omdat jy vanaand op die straat moet slaap of jou girlfriend het jou gelos of so iets nie. Die Here het van sy elk in een pad uitgesit en hy weet precies waartoe ons gaan met ons lewe. Jy kan wees wie jy wil, jy kan wees wat jy wil. Die Here het jou lief net soos wat jy is. En een dag sal hy vir jou een deur opmaak en jou weer laat opstaan. Want as jy een keer geval het en jy kan opstaan, dan gaan jy weer kan opstaan. Moet nie dat mense jou afdruk sleg sê en weggooi, omdat jy een verlede het wat ander mense nie van hou nie. Daar mense weet nie wat in jou lewe ingaan, hulle weet nie waardeur jy is nie. So moet nie dat mense jou afdruk en in die afgrond afgooi nie. Want dit is mense wat jaloers is op jou, wat jou niks in die lewe gun nie. Ons allemaal is mense. En ons allemaal verdien een lewe van sukses. So moet nooit dat mense jou sleg sê en jou naam sleg maak nie. Daar is baie mense daar buiten wat het doen en dan kry hulle lekker daaroor. Maar vergeet die mense, kyk voor en toe, gaan op jou knie, dank die Here vir dit wat jy het. Want ek geloof en ek vertrou dat die Here het een plan met elkeen van ons en alles gebeur met die doel in hierdie lewe. Ek wil net graag vir elkeen van julle daar buiten sê, geniet julle week, wees sterk en mag God by elkeen van julle wees. Mag hy julle hande vashou en julle hierdie week lei na sukses toe. Ons dank ons Vader vir hierdie naweek wat oor is en 'n nuwe week wat vir ons voorlê. Mag elkeen van julle 'n geseënde week hê. Mag die Vader julle seën en mag dan net geluk op julle pad kom. Die Here het jou lief, onthou dit. En as jy deur 'n hartseer tyd gaan, moenie dit op ander mense gaan uithaal nie. Gaan op jou knie en vra vir God om jou te help. Want sy deur is oop vir jou en vir elkeen van ons daar buite. Ek wens elkeen van julle 'n wonderlike week vorentoe. May God bless you and he loves you. Amen.